Hebreërs 8 vanaf vers 6 tot 9. Maar nou het Jesus 'n voortreffelike priesterdiens gekry, deurdat hy middelaar is en beter verkoop, wat op uitnemende beloftes gegrond is. As daarom die eerste verbond niks kort gekom het nie, sou 'n tweede nie nodig gewees het nie. Maar God bestraf die volk oor hulle tekortkominge deur te sê, kyk, daar kom 'n tyd, sê die Here, dat ek met Israel en Juda 'n nuwe verbond sal sluit. Die nuwe verbond sal nie wees soos die wat ek met hulle voorvaders gemaak het op die dag toe ek hulle aan die hand gevat het om hulle uit Egipte uit te lei nie. Want hulle het nie my verbond gehou nie, en ek het hulle verwerp, sê die Here. Die Here God sal op die troon van sy voorvader Dawid gee.
Hy sal ons koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Ons sy koningskap sal ook geen einde wees nie. Voordat sy haar seun in die wêreld gebring het. En Josef het hom Jesus genoem.